Baie dankie. Kom ons maak ons Bybels oop by Efesiërs, die 1ste hoofstuk. Nou, ek het vanmiddag 4:15 so hoofpyn gehad, en die rede is toe ek 3 ure in my studeerkamer ingaan, om die boodskap nog 'n keer deur te lees, en te kyk dat alles reg is, en dit diep in my hart te bære, en ek maak die presentation oop, toe ek nou vanoggend se presentation oor die ene gister iewers teruggesyf. So toes vanaand sin, soos verlede maand se salaris. So ek moes toe nou van 3 uur tot 4:30 moes ek baie vinnig 'n nuwe presentation maak. En toe kom ek agter, die tweede keer gaan dit vinniger as die eerste keer. Jy weet presies waar moet jy wat gaan soek en hoe moet jy dit daar insit. En nou ja, dit is nou maar menslike ou goedjies en dit gebeur. Ons lees dan saam Efesiërs 1 en kom ons lees tot daar by vers 14 vanaand saam. Paulus, 'n apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Christus Jesus. Genade vir julle in vrede van God, onse Vader, en die Here Jesus Christus. Geseënd is die God en Vader van onse Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Soos hy ons in Christus uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Ek wil net, u moet oplet terwyl ons lees, hoe belangrik is die term in Christus, deur die Here Jesus, alles draai rondom hom, wat hy vir ons gedoen het. Kan ek weer van vers 3 af lees? Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele, in Christus. Daar is dit die eerste keer. Soos hy ons in hom. Dis baie belangrik. Jy mag dit nie mislees nie, want dan kom jy by 'n dwaling uit. Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbehae van sy wil. Dis so belangrik om dit raak te lees. Tot lof en van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. In hom het ons die verlossing, deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na die welbehae wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemele, sowel as op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordineer is, ooreenstemmig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid,
ons wat reeds tevore op Christus gehoop het, in wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Ons gaan net tot daar saam lees in hierdie aand, en ek wil die begeerte uitspreek dat die Here vanaand sy woord baie duidelik in elke hart sal kom verklaar en sal verduidelik, en dat ons baie mooi sal verstaan waaroor dit hier gaan. Nou ja, ons begin dan vanaand met 'n splinternuwe reeks. Paulus se brief aan die Efesiërs. En ons gaan vir die volgende klompie weke, gaan ons dan by hierdie baie besondere, wonderlike brief stilstaan en tyd spandeer. Efese of Efesiërs is werklik 'n heerlike brief om te bestudeer. As 'n mens die rykdomme wat ons in Christus het hier ontdek en raak sien, dan vul dit jou hart met 'n splinternuwe dankbaarheid, met 'n splinternuwe ontzag en eerbied vir die Here, en dit is net eenvoudig so kosbaar om met hierdie kosbare brief besig te wees. Daar's baie mense, kommentators, as jy nou lees, wat 'n oorhoofse tema aan hierdie brief gee, en dan sê hulle, dit gaan oor ons rykdom in Christus, our riches in Christ. Dis die hartklop van die brief aan die Efesiërs, en J.A. Robinson noem dit dan ook die kroon van Paulus se briewe. En ek dink, miskien Romeine, Efesiërs, is moeilik om tussen die twee te kies. Ons sal ook nog eendag by Romeine uitkom as die Here ons lewe spaar en hom ook dan deurwerk. Nou, kom ons kyk net na so 'n klein bietjie agtergrond van hierdie brief van Paulus aan die Efesiërs. Tydens sy tweede sendingreis, en dit het daar in Antiochië in Sirië, die van u wat nou al Handelinge deurgewerk het, sal sien dat dit het eintlik na die, waar is Jerusalem? Jerusalem is hier, daar is Jerusalem. Na die vervolging wat in Jerusalem uitgebreek het, in Handelinge 8 vers 1 word dit beskryf, en die kinders van die Here verstrooi is, het Antiochië eintlik dan nou die soort van die basisgemeente geword, van waar Paulus sy sendingreise onderneem het. En die gemeente van Antiochië in Sirië het hom dan uitgestuur. So in sy tweede sendingreis is hy na Tarsus, Derbe en so Korinte, en so het hy omgegaan, en uiteindelik daar in Efese het hy beland. En sy besoekie tydens sy tweede sendingreis daar was baie kort. Hy het 'n kort tydjie daar gebly, en toe laat hy vir Aquila en Priscilla, wat hy in Filippi ontmoet het daar agter, en hy vra hulle moet voortgaan met die werk, en dan 2 jaar later onderneem hy sy derde sendingreis. Nou jy sal sien, dit lyk so klein bietjie anders, weer in Antiochië begin, maar die keer in Jerusalem geëindig, en hier kan jy sien dat hy tussen daai twee plekke het hy dan gewerk, en toe het hy tydens sy derde sendingreis teruggekeer na Efese, en 3 jaar lank het hy daar gewoon en gewerk, en het hy baie energie in die gemeente van Efese ingeploeg, en hulle onderrig aangaande die evangelie, en ek dink dit was met daardie derde sendingreis, wat Efese eintlik toe 'n baie sterk gemeente geraak het, wat Paulus regtig baie van sy energie en baie van sy tyd in Efese spandeer het. En hy het besondere bande gebou met hierdie gemeente, en wanneer jy
Efesiërs lees, dan kom jy agter dat hulle het na aan sy hart gelê. En ook toe Paulus later vir Timoteus geskryf het, toe was Timoteus die predikant van Efese. So, hy skryf ook daar in sy briewe aan Timoteus, wat in Efese was. So, Paulus het 'n baie besondere band met hierdie mense gehad. Ek lees vir u Handelinge 19 vers 10 en 11. Daar staan, en dit het 2 jaar lank geduur, sodat al die inwoners van Asië, daar sien u Asië, die woord van die Here Jesus gehoor het, Jode sowel as Grieke, en God het buitengewone kragte deur die hand van Paulus gedoen, terwyl hy tydens dan sy 3de sendingreis 3 jaar hier gestasioneer was, en dan in Asië en ook in Griekeland baie werk gedoen het. 'n Geseënde bediening, 'n wonderlike bediening. Soveel so dat toe hy op pad is Jerusalem, ek meen dit was met die 3de sendingreis, en hy toe vir hulle daar die ouderlinge net roep om hulle te groet, en hy vir hulle sê, ek gaan gebind deur die Heilige Gees Jerusalem, en wat my gaan oorkom, weet ek nie, maar die Heilige Gees het vir my gesê, daar wag baie swaar tye. Het hulle eintlik sy kleed vasgegryp en hulle wou hom nie los nie. En ons lees in Handelinge dat hy en die ouderlinge van Efese het geween, omdat hulle geweet het die tyd van sy einde het naby gekom. So, nou ja, van die 2de sendingreis wat ons dan nou hier uitgebeeld het, tot waar hy in die gevangenis in Rome beland het, het daar ongeveer 9 jaar verloop, en hy is toe in Jerusalem gevange geneem. Daar het hy voor die goewerneurs verskyn, Festus en Felix, en later voor koning Agrippa, en toe beroep hy hom op die keiser, en is hy dan Rome toe gestuur om voor keiser Nero te gaan verskyn. En hy skryf hierdie brief dan vanuit die gevangenis. Kan ek vir ons net 3 versies lees, hoofstuk 3 vers 1. Om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Christus Jesus vir julle wat heidene is. Kan jy sien, hy is die gevangene. Hy is op die oomblik in die tronk in Rome. En dan ook hoofstuk 4 vers 1. Ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping. En dan hoofstuk 6 vers 20 skryf hy, waarvoor ek 'n gesant is in kettings, sodat ek daarvan vrymoediglik kan spreek. So Paulus skryf hierdie brief vanuit die gevangenis in Rome. Hy sê self, hy's in kettings. So dit was nie 'n sommer net so ou huisarrestie, en hy's eintlik in baie gerief en baie gemaklik nie. Hy het dit uiters moeilik gehad. Nou ja, die stad Efese was 'n baie prominente stad in die tyd van die apostel Paulus. En selfs as 'n mens kyk na die ruïnes vandag, as jy nou, jy kan daar's 'n toer wat een of ander toeragentskap jou opneem in die voetstappe van Paulus, dan gaan jy onder andere Turkye toe en besoek jy dan die 7 gemeentes in Klein-Asië, waarvan Efese 1 is, en dit is hoe die ruïnes daar lyk. Nou net deur na dit te kyk, kom 'n mens onder die indruk dat in Paulus se tyd moes dit 'n baie indrukwekkende stad gewees het. In die bloeitydperk van Efese was dit ook inderdaad 'n baie prominente plek en 'n baie indrukwekkende plek. En as 'n mens nou dink aan kyk nou net na die amfitheater wat daar ook in Efese was, die oorblyfsels vandag daarvan. So dit was 'n muurnes van bedrywighede. Daar was geweldig baie inwoners vir daai tyd in die stad. En die stad was natuurlik baie trots op die feit dat die tempel van Diana
ook daar geleë was. Nou aan die regterkant is nou maar eintlik net 'n tekening van hoe hulle meen dit sou lyk in daai tyd, en links is die ruïnes van die tempel van Diana wat oorgebly het. Nou die tempel van Diana word ook as een van die 7 wonders beskou wat mense dan nou gemaak het, né? En mens kan vandag Efese toe gaan na al hierdie ruïnes en dinge gaan kyk. Die stad was algeheel oorgegee aan afgoderry. So toe Paulus die eerste keer daar gekom het en die evangelie met hulle begin deel het, was dit 'n klomp heidene wat afgodsbeelde aanbid het, en wonderlik dat daar mense uit afgoderry hulle tot die Here Jesus bekeer het, en dat daar so 'n pragtige gemeente tot stand gekom het. Nou as 'n mens Openbaring 2 vers 1 tot 10 lees, Jesus se brief aan die Efesiërs, dan kom jy ook agter wat 'n besondere gemeente dit was. Ek wil sommer net so vinnig met u dit net deel. Openbaring 2 vers 1 tot 10. Skryf aan die engel, die prediker, die boodskapper van die gemeente in Efese, sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou, wat wandel tussen die 7 goue kandelaars, Jesus wat wandel in sy kerk. Ek ken jou werke, jou arbeid, jou lydsaamheid, met ander woorde dat jy uithou vermoë het en aanhou met die werk van die Here, dat jy slegte mense nie kan verdra nie, dat jy die op die proef gestel het wat sê dat hulle apostel is en as leenaars bevind is, dat jy verdra het en maar sê hy weer lydsaamheid besit en ter wille van my naam gearbei en nie moeg geword het nie. Jy kan sien die Here Jesus prys hulle aan, né? Maar dan was daar in die tyd toe die Here Jesus hierdie brief skryf een probleem. Hulle het hulle eerste liefde verlaat. Nou ja, ons gaan nie vanaand daaroor preek nie, 'n stad wat algeheel aan afgoderry gewy was. En dis dan ook daarom dat Paulus in hierdie brief so sterk klem kom lê op die dogma van die saligheid in Jesus Christus. Hy wou hê hulle moet dit mooi verstaan en duidelik verstaan. En dat hy ook aan die einde van die brief afsluit met ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van hierdie eeu, en dan die wapenrusting wat hy met hulle behandel, dat hulle moet staande bly, hulle moet stryd bied teen die geestelike oorlog wat daar in die lig plaasvind. As ons net so vinnig kyk na 'n raamwerk van hierdie brief, hoe deel Efesiërs op? Nou, dis een van die briewe wat eintlik die mooiste, simmetries verdeel kan word. 3 hoofstukke aan die een kant en 3 hoofstukke aan die ander kant. En as ons kyk na hoofstuk 1 vers 3, dan is dit nou die dogmatiese deel, die leerstellige deel. Alles in hoofstuk 1, 2 en 3 gaan oor die leerstellings wat ons in Christus Jesus het, sy saligheidsplan en hoe dit werk en hoe dit in mekaar steek. Dis die leerstellige deel, en die hoofstuk 1 gaan oor ons rykdom in Christus. Hoofstuk 2 gaan uit genade gered. Ons kan nie uit werke of verdienste gered word nie. En hoofstuk 3 gaan oor die verborgenheid van Christus wat bekend gemaak is in die laaste dae, né? En dan die tweede deel, hoofstukke 4 tot 6, is die praktiese deel. Dis die aansporing dat ons moet, as jy kyk hoofstuk 4 vers 1 begin, wandel waardig die roeping waarmee jy geroep is. Het gaan oor ons lewe in Christus. Het gaan oor ons wandel in liefde en in lig. En dit gaan oor die wapenrusting wat ons moet opneem en altyd gereed moet wees om die stryd aan te sê teen die bose en dit wat die bose in ons lewens wil bereik. So dit is min of meer net 'n kort raamwerk, so kort as moontlik hoe ek dit hier kon stel, dan van die brief aan die Efesiërs. Nou ek wil graag net hê ons moet so vir 'n oomblik kyk na vers 3.
As u net saam met my na vers 3 toe blaai. En dan sal u opmerk dat die woordjie geseënd en geseën in die vers voorkom. En as u nou mooi oplet, dan sal u sien die eerste keer as hy sê geseënd, dan gaan dit oor Paulus wat aan God eer wil bring vir wat hy gedoen het. So geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus. Almal sien dit raak? Dan sê hy wat ons geseën het. So nou kom dit af na ons toe. Die seëninge wat God oorvloedig, sonder verdienste, oor ons uitgestort het. So kom ons lees die vers. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge, nie net die helfte nie, nie net 'n bietjie nie, nie 90% nie, hy het ons geseën met alle geestelike seëninge in die hemele, in Christus. Die absolute kruks van Efesiërs 1 is om te besef dat alles wat ons het, vind ons in Christus. God die Vader het dit in Christus vir ons beskikbaar kom stel en moontlik gemaak. Dis so belangrik. Nou ja, daardie eerste geseënd, sê die Woordeboek, to say something commendatory, to speak well of, to praise, or to extol, om lof en eer toe te bring aan iemand. So wat doen Paulus? Hy bring al die lof en al die eer en al die danksegging van sy hart, bring hy toe aan God die Vader, wat ons so ryklik geseën het. Die tweede seën. Die seën wat hy oor ons soos 'n milde reën laat uitsak het in Christus met al die seëninge. En daai tweede seën beteken to bestow a favor, to provide with benefits, om guns oor iemand uit te stort, om iemand uitermate, wil ek sê, te bevoordeel. As ek nou die woord bevoordeel mag gebruik. So wanneer ons God seën, as ons saam met Paulus sou sê, geseënd is God, dan probeer ons nie om vir die Here iets te gee of te doen, of hom terug te betaal vir wat hy vir ons gedoen het nie. Dit is 'n lofuiting, ons maak hom groot, ons loof hom, ons prys hom met lofsange soos wat Paulus dit hier doen. Dis 'n dankbaarheidsgebaar. Ons is dankbaar, Here, vir wat U vir ons in Christus gedoen het. Daarom wil ons vanaand saam met Paulus sê, geseënd is God die Vader van ons Here Jesus, wat ons geseën het met alle seëninge. En dan natuurlik die seëninge waarmee God ons geseën het, is alles wat hy in Christus vir ons tot ons beskikking gestel het. Die Expositor's Commentary stel dit vir my so mooi. Hy sê, in word and thought we bless God, because in deed and positive effect He blessed us. Is dit nie mooi nie? Dis vir my verskriklik mooi gestel, en dis presies die bedoeling van die apostel Paulus in vers 3, en nou kan ons eintlik sommer al vers 3, kan ons nou al sommer so bietjie in ons harte gaan bank, en ons kan vanaand saam met Paulus sê, o onse Vader, ons wil U loof, ons wil U naam groot maak, ons wil U, geseënd is U, vir dit wat U in ons Here Jesus Christus vir ons moontlik gemaak het.
Dink gou bietjie aan u lewe terug. Van daardie oomblik toe u Jesus as u persoonlike verlosser ontmoet het. Hoeveel seëninge het u tot vanaand van daardie dag al beleef en ervaar? Is dit nie rede om God se naam groot te maak? Is dit nie rede om saam met Paulus uit te roep, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Nou, as ons Efesiërs 1 bestudeer, en as gevolg van 'n gebrek aan tyd, en omdat ek nie vanaand die rede gaan rek tot middernag nie, maar ons binne die tyd gaan probeer klaarmaak, gaan ons vanaand net by 2 versies stil staan. Maar as ons Efesiërs 1 in sy geheel bestudeer, dan, en u het dit seker opgemerk vanaand, dan sien ons, met hierdie seëninge, is God die Vader betrokke, want Paulus sê geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus. Dis hy wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele, in Christus. So God die Vader is betrokke by hierdie rykdom van seëninge wat hy in Christus oor ons wil uitgiet en eintlik daagliks wel doen. Maar het jy opgemerk terwyl ons gelees het, en toe ek nou teruggaan vers 3 toe en ek herhaal dit en ek lees dit weer, het ek probeer om te beklemtoon waar die naam van die Here Jesus byna in elke vers genoem word. In hom het ons die verlossing. Nee, in hom gebeur alles. Niks gebeur buite hom nie. Hy is die spulpunt waarom alles draai. Hy is die liefling van ons siele vir daardie rede, omdat dit in hom is dat ons die rykdom van hierdie seëninge kan geniet. Maar het jy ook opgelet in vers 13 dat ook die Heilige Gees betrokke is in hierdie seëninge. So in Efesiërs 1 het ons te doen met die Vader en die Seun en die Heilige Gees, wat as 3 eenheid ons uitermate ver bo ons verdienste wil seën en ook dit doen, sy seën oor ons dan uitstort. Nou, vanaand kyk ons na vers 3, 4 en 5 onder die tema lof vir God se seëninge. En Martin, jy kan op 'n stadium daai tema ook net so verander op die YouTube kanaal later vanaand. Lof vir God se seëninge. En ons gaan vanaand net tyd hê vir vers 4 en 5. En ons kom dan ook eintlik 'n bietjie, as u opgemerk het, kom ons by iets wat die mens deur die eeue die spreekwoordelike olifant in die vertrek kom maak het. En ek gaan nie vanaand terugduins nie. Ek gaan reguit eerlik uit die Bybel uit met u praat oor 2 baie belangrike sake wat hier vir ons opgeteken is. En as ons dink aan hierdie tema lof vir God se seëninge, dan is dit vir ons baie duidelik dat die Vader besluit. Hy het die inisiatief geneem vir die verlossingsplan wat daar in Christus is. Die inisiatief het uit sy hart uitgekom. Johannes 3 vers 16, wat ek lief is om aan te haal, sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerf. Maar die inisiatief kom uit God se hart uit. So kom ons lees vers 4 en tot 6. Ons gaan vers 4 tot 6 gaan ons na kyk.
Nou ja, vers 4, nadat hy nou gesê het, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele, in Christus. Baie belangrik. Kom hy by vers 4, dan sê hy, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. U het seker nou agtergekom, as ek praat van die olifant in die vertrek, watter twee woorde ek na verwys. Nou kom ek vra vir u, kan ons hierdie woorde hier uithaal? Uitverkies en voorbeskik? Kan ons dit hier uithaal? Nooit. Ons kan dit nooit hier uithaal nie, hier staan dit. Kom ons kyk wat beteken dit. Dis so uiters belangrik. Nou, dis die twee woorde, die twee werkwoorde, as ons dink aan, dit is God wat besluit het, dan is die twee werkwoorde waarmee ons nou vanaand werk, is uitverkies en voorbeskik. Wat beteken dit? Het ek dit, ja, die Seun verlos, die Heilige Gees verseël. Daar's daai vers. Goed, so die eerste waarna ons gaan kyk is die woord uitverkies. En ek dink almal van ons weet, dat oor die onderwerp van die sogenaamde uitverkiesing, is daar geweldige meningsverskil. En daar's party mense wat so fanaties oor hierdie term uitverkiesing is, dat as jy 'n millimeter van hulle verskil, dan voel dit vir jou amper hulle wil jou met die vuis slaan. En ek glo daar's mense wat hier sit wat dit al beleef het. So, oor die onderwerp van sogenaamde uitverkiesing, bestaan daar hoofsaaklik, daar's baie meer, maar hoofsaaklik twee gedagterigtings. En ons gaan net na die twee hoofsaaklike gedagterigtings vir 'n oombliekie kyk. Interpretasies. Die eerste standpunt sê, God kies vooruit sekere individue voor die grondlegging van die wêreld uit, wat hy wil red, en die res verwerp hy voor die grondlegging van die wêreld om verlore te gaan. Dis die eerste standpunt. Dit staan ook bekend as die dubbele uitverkiesing. Hoekom hierdie term dubbele uitverkiesing? Want die Here kies sommige individue om hulle sy kinders te maak, en dan besluit hy ook dat die res voor hulle geboorte, hulle gaan hel toe, hulle gaan die ewigheid in die hel deurbring. En omdat daar 'n positiewe keuse by God volgens hierdie standpunt is, dat hy sekere mense kies om gered te word, en dat hy die ander negatief kies om hel toe te gaan, praat hulle dan nou van die dubbele uitverkiesing. U kan sien waarop dit neerkom, nê? Maar die tweede standpunt, die tweede hoofstroom, is God het vooruit bepaal dat uitverkiesing geskied in Christus. Almal wat in Christus Jesus glo, is God se uitverkorenes. Dis die tweede standpunt wat jy kry. En ek wil baie graag hier vir professor Hermie van Sail net aanhaal. Nou, prof Hermie was dosent in Nuwe Testament aan die Universiteit van die Vrystaat, en ek wil net sê, niemand sal dit waag om vir hom te sê dat hy nie 'n gereformeerde teoloog is nie. Ek wil dit net daar laat, want daar's party mense wat sê, as jy standpunt huldig wat hy huldig, is jy nie gereformeerd nie.
So ek daag die ou uit wat vir hom wil gaan sê, hy is nie gereformeerd nie. En hy het 'n artikel geskryf, en as u wil, dan kan u net vanaand bybelkennis.co.za gaan intik op Google, bybelkennis.co.za, en dan kan u uitverkiesing Hermie van Zyl net daar intik, en dan kom u by die artikel wat hy geskryf het. Nou, ongelukkig het ons nou nie tyd vanaand om die hele artikel te lees nie. Ek moet dit asseblief by die huis gaan doen. Maar hy waarsku in sy artikel dat ons nooit uitverkiesing 'n teoretiese konsep moet maak los van die Bybelse konteks nie. So elke keer wanneer jy in die Bybel by die woordjie uitverkiesing kom, is dit belangrik om die konteks. Dit wat waaroor gaan dit hier, om daai konteks te gaan verreken. Dis ontsettend belangrik. Hy verwys onder andere in sy artikel na Efesiërs 1, en dan sê hy, dit is een van die klassieke tekste in die Nuwe Testament, wat oor uitverkiesing handel, en ek dink nie ons kan stry nie, hier staan die woord, soos hy ons in Christus uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld. Dit staan hier, dit is soos dit is. Ons gaan nou kyk, wat beteken dit? En dis baie maklik, dit is eintlik voor die hand liggend. Hy sê, dis een van die klassieke tekste, en dan sê hy, is Efesiërs 1 vers 3 tot 14. In vers 4 word gesê, dat God, voordat hy die wêreld geskep het, het hy ons uitverkies. En hierdie woorde word soms so verstaan, hoor nou mooi wat skryf hy, asof God eensydig besluit het, wie hy uitkies om aan hom te behoort, en dat die mens geen sê daarin het nie. So voorgestel, maak dit inderdaad die uitverkiesing 'n saak van goddelike willekeur en menslike onmag. Die mens moet maar dan eenvoudig net aanvaar wat God in sy almag besluit het. Is jy uitverkies, dan is jy een van die gelukkiges. Is jy nie uitverkies nie, het jy dit ongelukkig baie sleg getref. Nou skryf Prof Hermie, maar as 'n mens so redeneer, gebeur presies waarteen ek hierbo gewaarsku het, dat die uitverkiesing dan 'n teoretiese konsep gemaak word, los van die uitleg en die bedoeling van die Bybelteks. En met Bybelteks word altyd bedoel dat 'n mens nie woorde en uitdrukkings op die klank af buite hulle verband haal en dan 'n hele teorie rondom dit bou nie. Nee, 'n mens moet noukeurig lees om die bedoeling van die teks te pyl en te verstaan. Nou ek het gegaan en maar net die hele artikel vir ons in 4 gevolgtrekkings opgesom. En die eerste is, uitverkiesing beteken nie, God kies willekeurig sommige mense en verwerp ander nie. Dit beteken nie dit nie. In die tweede plek, dit beteken, God het reeds voor die skepping besluit om mense in Christus te red. Voor die grondlegging van die wêreld het God reeds besluit om mense in Christus te red. Die derde, hierdie redding word 'n werklikheid in jou lewe wanneer jy in Christus glo en deel word van sy gemeente. Dan word redding 'n werklikheid, as jy jou geloof in Christus plaas, om gered te word. En die vierde is sy gevolgtrekking, dus, uitverkiesing gee nie onsekerheid nie, maar sekerheid. As jy in Christus glo, is jy 'n uitverkorene. Ek dink dis pragtig gestel, ek dink dis wonderlik verduidelik, as jy dit gaan lees. Verder is dit baie belangrik, as ons kyk na die konteks van vers 4, eintlik van alles,
Ek wil graag dit net weer lees, en dan wil ek hê, jy moet baie mooi oplet. Watter voornaamwoord gebruik die apostel Paulus hier? Ek dink ek kan hierdie vir ons afsit. Geseënd is die God en Vader van ons, Here Jesus Christus. Hy praat met die gemeente. Nie individue nie. Geseënd is die God en Vader van ons, Here Jesus Christus, wat ons, die gemeente, geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele, soos hy ons in hom uitverkies het. Wie was in die Ou Testament God se uitverkore werktuig, deur wie die woord en die Messias na ons toe gekom het? Israel. Wie is in die Nuwe Testament God se uitverkore werktuig, wat die evangelie na die wêreld toe moet neem? Die gemeente. So die uitverkiesing hier gaan pertinent oor die gemeente, nie individue nie. Hier in Efesiërs 1 vers 4, soos hy ons in Christus uitverkies het. En dan sê hy ook om heilig en sonder gebrek voor hom te wees. So hier in Efesiërs 1 vers 3 gaan dit beslis nie oor individue wat God tot saligheid uitverkies het en die ander verwerp hy nie. Beslis gaan dit nie daaroor in hierdie gedeelte nie. Maar die uitverkiesing van die gemeente van die Here Jesus as die liggaam waardeur hy sy heil en sy saligheidsplan na die wêreld toe daar buite wil neem, en daarom is dit belangrik dat ons heilig en sonder gebrek voor hom in liefde moet wees. Dis daartoe wat ons uitverkies is, met die doel om heilig en sonder gebrek te wees. Ek hoop dit maak vir u sin, as ons hierdie vers nou deurgewerk het. Ons hierdie twee standpunte, die een standpunt sê, God het sekere mense uitverkies, die ander verwerp hy. Ons sê nee, God het die gemeente in Christus uitverkies. Voor die grondlegging van die wêreld het hy al besluit, het hy al bepaal, het hy al inisiatief geneem, dat die gemeente heilig en sonder gebrek voor hom in liefde moet wees, sodat ons die instrument kan wees, waardeur God sy heil na 'n verlore wêreld kan neem. Wat God wil red. Hy wil alle mense red. So dis hier baie duidelik waaroor uitverkiesing gaan. Dit bring ons dan by die tweede moeilike woord waarna ons moet kyk en wat ons moet deurtrap in hierdie aand, en dit is die woordjie voorbeskik. Vers 5, deurdat hy ons voorbeskik het. Jy het almal al gehoor die woord predestination. Nee, predestinasie, baie lelike anglisisme, maar hulle gebruik dit ook so. Voorbeskikking, soos hy ons, deurdat hy ons voorbeskik het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem, moenie ophou lees nie, deur Jesus Christus. Dit onderstreep net wat ons reeds gesê het. Jy word God se kind deur Jesus Christus. As jy in hom glo, sal jy nie verlore gaan nie. Wie die seun het, het die lewe. Wie die seun nie het nie die lewe nie, skryf Johannes vir ons. So God het voorbeskik dat jy deur Jesus sy kind kan word. Aanneming tot kinders. Nou ook hier is twee standpunte. Nou moet julle maar net bietjie styf aan die stoel vashou, want hierdie is vir my 'n skokkende een. Standpunt 1 sluit aan by standpunt 1 van die vorige punt. En sê hierdie groep, met voorbeskikking bedoel ons die ewige besluit van God, waardeur hy in homself bepaal het wat hy wil laat gebeur met betrekking tot elke mens. Hierdie standpunt sê, ons is nie op gelyke voet geskape nie. Sommige is vooraf bestem tot die ewige lewe, ander tot die ewige verdoemenis.
So as daar 'n babietjie in 'n hospitaal gebore word, en ons staan in kloek om daardie ou babietjie en sê, hoe wonderlik, hoe mooi alles, dan sê hierdie standpunt, God het voor daai kind se geboorte reeds besluit, gaan hy hemel toe, of gaan hy hel toe. Hulle sê ook, dis nie volgens God se voorkennis, omdat hy alles vooruit weet nie, dis volgens die raad van sy wil, dat hy dit besluit het. Derhalwe, aangesien elkeen geskape is, hoor net, dis vir my skokkende woorde hierdie, aangesien elkeen geskape is, vir een of ander van daardie eindes, sê ons dat hy voorbeskik is, tot lewe of tot die dood, voor jou geboorte. Dit beteken volgens hierdie standpunt dat sommige mense voor hulle geboorte deur die Here bestem is om gered te word. En dan sê hulle ook natuurlik in hulle leerstuk, daar's 'n ding van onweerstaanbare genade. Hierdie mense kan nie God se genade weerstaan nie. Hulle sal gered word. Hy kan doen wat hy wil. Die Here het hom beskik, hy gaan hemel toe. Nee, daar's niks wat hy gaan hemel toe. Wat hy ook al doen, die Here gaan hom iewers voorkeer, hy sal hemel toe gaan. Maar die ander, tot die verderf. Hoe jy ook al begeer om miskien hemel toe te gaan, as die Here jou bestem het om hel toe te gaan, is daar nie vir jou enige uitkoms nie. Dis wat hierdie standpunt leer. Ek haal vir u uit 'n boek van Leighton Flowers aan, waar hy een van hierdie mense aanhaal. Hy sê, wat die verlorenes betref, skryf hy, dit was God se welbehae om hulle tot vernietiging te bestem. Aangesien, hierdie nuwe ding wat my so grys hare gee. Aangesien die beskikking van alle dinge in die hande van God is, en hy lewe of dood na sy welbehae kan gee, bepaal en verordineer hy deur sy oordeel, dat sommige vanaf hulle moederskoot onherroepelik bestem is tot die ewige dood, om sy naam in hulle ondergang te verheerlik. Dit strook nie met God se karakter nie. Die Bybel sê, God is liefde. Dis sy karakter. En miskien sê iemand, ja, maar sê die Bybel nie ook, God is heilig en God is regverdig en hy gaan straf nie? Ja, maar jy kan gaan kyk in die Bybel. Elke plek waar daar oor die oordeele van God gepraat word, staan daar en hy het hulle regverdig geoordeel. As God jou bestem tot die hel, hoe kan daar in Openbaring 21 staan, en as dit bevind is, dat jou naam nie in die boek van die lewe is jy in die poel van vuur gewerp? Hoekom moet dit dan nog eers bevind word? God het dan bestem. Ek is jammer, maar vir my is dit 'n verskriklike leerstuk. Hiermee kan ek nie saamgaan nie. Standpunt 2 is weer eens hoofstandpunte. Met voorbeskikking bedoel ons die vooraf bepaalde, hoor u, vooraf bepaalde verlossingsplan van God om te regverdig, te heilig en te verheerlik elkeen wat vrylik glo. Alle mense is geskape met gelyke waarde as draers van God se beeld. Ja, ook die Nuwe Testament sê dit, dat ons na die beeld van God geskep is. Omdat God barmhartigheid bo oordeel begeer en selfopofferend almal liefhet, het hy genadiglik die middele van verlossing vir elke man, vrou, seun en dogter beskikbaar gestel. Geen mens is geskape vir die verdoemenis of deur God vooraf tot daardie einde bestem nie. Die wat verlore gaan, doen dit omdat hulle geweier het om die waarheid aan te neem waardeur hulle gered kan word. Dit is ook terloops die EG Kerk se standpunt. God is liefde.
Hy leer ons selfs om ons vyande lief te hê. Dis hoe ver sy liefde strek. Hy sal nooit teen sy eie liefde kan optree nie. Hy sal nooit willekeurig net sommer iewers in die geskiedenis, terug in die eeue besluit. Hierdie groep gaan hemel toe, hierdie groep gaan hel toe, wat ook al hulle doen, daar's geen uitkoms nie. Hy sal nooit iemand in die hel werp, sonder dat daar vir daardie persoon die moontlikheid van redding in Christus Jesus was nie. Dink aan die sonvloed. Noag het gewaarsku, hy het gepreek, daar was geleentheid vir mense om hulle tot God te bekeer, maar hulle wou nie. Dink aan die heidense stad Nineve. Hoeveel moeite het die Here met ou Jona gehad om in Nineve uit te kom, om die boodskap van redding aan hulle te verkondig, en hulle het hulle tot God bekeer en die Here het hulle gespaar. Dis God. As God sommige mense voor die grondlegging van die wêreld tot die hel bestem het, dan moet Johannes 3 vers 16 herskryf word. Dan kan dit nie geld nie, dan het God nie die wêreld so lief gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. Nou lees ek iemand sê, ja nee, maar dis net die wêreld van uitverkorenes. Dan sal die Here dit mos daar laat opteken het. In Jesegiel 18 vers 32 staan daar, dat die Here het geen behaag in die dood van die goddelose, dat hy sal sterwe nie, maar daarin dat hy hom bekeer en lewe. God het geen behaag in die dood van die goddelose nie. In 2 Petrus 3 vers 9 het ons vanoggend gehoor, hy vertraag nie die belofte van sy wederkoms, so sommige dit vertraging ag nie, maar is lankmoedig en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie. Dit kan nie na die uitverkorenes verwys nie, want hulle sal nie vergaan nie, volgens daai standpunt. Oor wie's die Here dan begaan? Dat hulle sal vergaan. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het as gemeente, met alle geestelike seëninge in die hemele, in Christus, soos hy ons in Christus uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig, sonder gebrek, voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons as gemeente voorbeskik het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbehaag van sy wil. Tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig. Geliefdes, God het lang voor u geboorte voorsiening gemaak in Christus. En hy wil jou red as jy nie gered is nie. Titus 2 vers 11, die reddende genade van God het aan alle mense verskyn in Christus. En dit wys vanaand vir jou, jy kan met sekerheid vanaand weet, hoe kosbaar jy vir die Here is, dat hy sy seun vir jou gegee het, dat Jesus sy lewe vir jou gegee het. En wanneer jy tot geloof in Christus kom, tot lof en heerlikheid van sy genade, dan word jy sy kind, dan word jy deel van sy uitverkore geslag, die gemeente, en jy word 'n kind van God. Dis wat die Here besluit het. Hy het voorbeskik dat ons sy kinders sal word, nie sy slawe nie, niks anders nie, sy kinders. Kan u vanaand met die sekerheid van die hart sê, ek weet dat ek weet, ek is 'n kind van die Here. Ja, ek het uit genade gereageer op God se roepstem.
Ek het tot die besef gekom, ek is 'n verlore sondaar. Ek het tot die besef gekom, ek kan God nie uit myself behaag nie. Ek kan nie my saligheid koop nie, ek kan dit nie verdien nie, ek kan niks doen om dit te kry nie. God het alles gedoen wat nodig was om my siel uit genade te red. En nou in Christus is ek deel van sy volk. Is ek deel van sy gemeente, is ek deel van hierdie uitverkore geslag, wat in heiligheid en sonder gebrek voor hom moet lewe. In Christus het ek sy kind geword. Vir my is dit so duidelik soos daglig. Ek hoop vir u ook. En as daar iemand is wat graag vanaand die Here Jesus as u persoonlike verlosser en u saligmaker wil aanneem, wil u nie net bietjie agterbly, dan bid ek saam met jou. Dan help ek jou. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader, baie dankie dat ons deur hierdie 3 verse vanaand kon werk, en baie dankie dat ek glo, Here, vir my en my eie hart is dit so duidelik soos daglig. In die lig van die hele skrif, in die lig van hoe u uself as die God van liefde aan ons openbaar. So ver gaan dat u dit in die pen van Johannes wil, dat hy selfs vir ons skryf, God is liefde. Hy besit nie net liefde nie, hy is liefde. En dan openbaar u in Johannes 3 vers 16, dat u liefde vir die wêreld is, die Griekse woord die kosmos, elke deeltjie van die geheel, dis wat dit beteken. Elke mens op hierdie aarde het u lief. Ons hoef nie vanaand in hierdie gehoor te sit en wonder, is ek dalk uitverkies of het die Here my dalk verwerp nie. Ons kan weet dat God elke mens liefhet en dat hy elke mens wil red. En Here, as daar vanaand iemand in ons midde is wat nog nie sy of haar saak met u reggemaak het nie, dan is hierdie aand 'n wonderlike geleentheid, 'n guldige geleentheid om te sê, ek gaan net so 15 minute agterbly, 5 na 10 minute, sodat ek gehelp kan word, sodat ek ook die sekerheid kan hê, ek behoort aan God, ek is deel van sy uitverkore geslag, ek is deel van sy kinders, en dit alles in Christus Jesus. Here, ons bid dit in Jesus se naam met danksegging. Amen.